Broers en susters, baie welkom by hierdie geleentheid dat ons ook God saam mag ontmoet en sy teenwoordigheid mag kom. Ons verklaar ons samekoms met hierdie woorde: mag wat ons dink en wat ons sê vir u aanneemlik wees, Here, ons rots en ons verlosser. En kyk nou en luister, as God ook sy seën aan ons meedeel. Genade vir julle en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, in die krag van die Heilige Gees. Amen. Ons sing saam Psalm 23 verse 1 en 2 in die prediking die opdrag om herders te wees. En dan mag ons sing van die Here wat ons herder is. Psalm 23 verse 1 en 2. Gemeenskaplike geloof in God Drie-enig. In die woorde van die belydenis van Nisea. Ons glo in een God, die Almagtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here, Jesus Christus, die enige gebore seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader
en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees, wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. As ons voor die Here verootmoedig, dan skep die Here vir ons die ruimte van sy genade. En ons doen dit juis waar hy dit ook vir ons gee in Psalm 32. En ons gaan eers luister na die eerste vers. Sy genade woord. Welsalig. Die hoë lewensgeluk. Welsalig wie van skuld en straf onthewe. Skuld en straf is nie meer 'n las, maar ons word daarvan onthef. Die woord mag hoor, jou sondes is vergewe. Want God, wat groot is in barmhartigheid, het hom vergewe en skeld die skuld hom kwyt. Welsalig wie die Heer geen enkel stonde, nie vir 'n enkele oomblik meer nie, toereken wil die boosheid van die sonde. En wie se gees van alle valsheid vry, voor God ootmoedig, al die skuld bely. Omdat ons vergifnis het, en binne die barmhartigheid, binne die hart van God, mag ons gaan luister na sy wet, sy wil in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die waters onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie. En nou vanoggend, bietjie weier rondom hierdie sewende gebod. In die Heidelbergse Katekismus, Sondag 41.
Die vraag is, wat leer die zevende gebod ons? En die antwoord, alle onkuisheid is door God vervloek. En daarom moet ons dit hartgrondig haat. Daarentegen moet ons kuis en ingetoe leven zowel binnen als buiten die huwelijk. En dan vraag 109, verbied God in hierdie gebod niks meer als net echtbreuk en sulke skandes nie? En die antwoord, en dit is nogal baie mooi, omdat beide ons lichaam en ziel, is tempel van die Heilige Gees. Omdat het zo is, wil God dat ons al twee rein en heilig bewaar. Daarom verbiedt hij alle onkuise dade, gebaren, woord, gedachtes, lusten en alles wat de mens daartoe verlei. Die achtste gebod, jij mag niet stiel nie. En dan die negende, jij mag niet vals getuienis tegen een ander gee nie. En dan die tiende, jij mag niet iemand anders sy huis begeer nie. Jy mag niet sy vrou begeer nie. Ook niet een slaaf of slaffin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Het is baie mooi nou. Die genade woord is vergiffenis. Binnen Godse barmhartigheid. En daarom mag ons nou tot God komen en sê, ek het belei wat mij van u vervreem. U het my skuld genadig weggeneem. Dit is Psalm 32, die derde vers. En dan die vierde vers. En daar die barmhartigheid waarin God voor ons goed is. Uw goedheid reik nog verder. U sê, ek wil jou oppas soos een herder. Psalm 32, verse 3 en 4. Thank you.
Kom ons buig in gebed. Ons Vader in die hemel, ons dank u dat u uzelf van ons oopmaak als ons herder. U bij wie ons bescherming het, bij wie ons veilig mag voelen. U wat ons door u hand leidt, u wat ons voorzien, met die beste wat u weet ons nodig het, vir tyd en ewigheid. Ons dank u dat ons hier saam mag wees in u teenwoordigheid, u mag aanroep, maar dat ons ook, omdat u genadig is, omdat u barmhartig is, en omdat ons in Christus, wat in ons plek die skuldrekening betaal het, vergifnis het, dan voel ons veilig om by u, na u te kom en voor u te bely ons sonde, dat ons teen u wil ingaan, dat ons baie keer nalatig is om nie u wil uit te voer nie, dat ons mekaar ook nie lief het, soos u dit wil hê nie, dat ons nie altyd met die nodige toewyding ons werk doen, soos wat u van ons verwag en daarin 'n duidelike getuienis in die gemeenskap is nie. En kan ons dus ook pleit, op grond van dit wat u ons beloof, wat vaststaan in Psalm 32, vergewe ons. Ons dank u dat ons ook met ons ander nood na u mag kom en weet, u is hierin vir ons 'n vader. En daarom dra ons ook ons broer en suster aan u op. Broer Pieter en suster Ella, onderskeidelik sy broer wat oorlede is, haar suster, skoonsus wat oorlede is. U weet, dit is 'n moeilike tyd wat hulle ook nie by mekaar kan kom nie. Moeilik om deel te wees van 'n begrafnis. In hierdie moeilike vou u hulle toe, Here, in u hand. Omvou u hulle in u barmhartigheid. En so bid ons dus ook vir ons broers en susters wat na operasie herstel, wat behandeling ontvang, van wie geliefdes ook siek is in die hospitaal. Wees vir hulle die God wat naby aan hulle is en dat hulle daarin u toevou hande mag beleef. Arms wat hulle na u hart nader trek. As ons nou mag luister na u woord en na die prediking, gryp ons vas deur u gees, gryp ons vas in ons ore, in ons oë, in ons verstand, maar vooral in ons harte. Maak u self aan ons oop en wil u ons ontvanklik maak om te hoor, te luister, te verstaan, sodat ons in lewenswandel u sal verheerlik. Verhoor ons Vader in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan lees uit 1 Petrus 5 verse 1 tot 4. Dit is nou die laaste gedeelte of laaste hoofstuk van die eerste brief. Baie aandag is gegee aan hoe tree ons op. Eerstens die basis van ons besondere verlossing deur God Drie-enig. Op basis is hoe tree ons op in hierdie wêreld as gelowiges. En nou gaan dit ook binne hierdie wêreld, waar gaan die verhoudinge met mekaar en hoe hou ons mekaar in hierdie verhoudinge vas? Vanaf vers 1, as mede-ouderling en getuie van die leiding van Christus
en ook deelgenoot aan die heerlijkheid wat geopenbaar sal word, dring ek by die ouderlinge onder julle daarop aan, pas die kudde van God wat aan julle toevertrou is, goed op. Hou toesig oor hulle, nie uit dwang nie, maar gewillig soos God dit verwag. Nie om eie gewin nie, maar uit toewyding. Ook nie deur baas te speel oor die wat God aan julle sorg toe vertrou het nie, maar deur 'n voorbeeld vir die kudde te wees. En dan, wanneer die opperherder kom, sal julle die heerlikheid as onverganklike kroon ontvang. Die kern is die opdrag in vers 2, pas die kudde van God op, of in die ou vertaling, hou as herders toesig oor die kudde van God, maar ons gee aan die hele gedeelte aandag. En nou kry mens die idee, broers en susters, dat hier alleen maar met die ouderlinge gepraat word, so bietjie tong in die kies, jy kan maar jou rekenaar of jou TV afsit en gaan maak vir jou koffie of thee en kuier maar bietjie saam. Die werklikheid is dat ons in ons eie koppe vir onsself 'n prentjie vorm van wat ons dink 'n ouderling behoort te wees en 'n ouderling behoort te doen. In die laaste 25 jaar is in baie kerke geweldig baie aandag ook gegee aan bepaalde bedieningsmodelle. En beide hierdie selfgemaakte prentjie in ons koppe en van sekere van hierdie bedieningsmodelle trek die hele kwessie van amp, nou moet jy mooi luister, vanuit sy oorsprong trek die kwessie van die ambag van ouderlinge heeltemal skeef. Mag ek dalk net vinnig 'n paar voorbeelde noem? As 'n mens heeltemal opgaan in die liggaam lidmaat bedieningsmodel, so daarin opgaan dat jy heeltyd bly fokus om die regte strukture van klein groepe in plek te kry, dan begin die vraag ontstaan, maar watter rol het die ouderling nog? Gebeur dit in sekere kerke dat die ouderlinge iets van 'n direksie vorm? Hulle is direkteure. Of wat selfs in ons gemeente nog by van ons broers en susters vassteek is, dat die ouderling is 'n absolute voorvereiste, dat hy kom besoek doen voor nagmaal, anders kan ek nie nagmaal gebruik nie, asof die ouderling my toegangskaartjie is tot nagmaal. Maar dis nogal vooral as ek die katkesasiekinders, en dis nou oor die afgelope amper 15 jaar, wat ek by herhaling vir die katkesasiekinders vra, maar as ons nou praat oor die ouderlinge, wat denk jy behoort 'n ouderling in die gemeente te doen, dan is die deurlopende antwoord, hulle moet huisbesoek doen om te kyk of alles reg is, of om te kyk wat fout is. Dit sê eintlik ons kinders weet nie, en die kans is dus uitstekend, die meeste van ons weet nie. Om herders vir die gemeente te wees. Dis 'n beeld wat die Here nogal baie in die Bybel gebruik, dat hy sy kerk vergelyk met skape. Psalm 23, wat ons gesing het, baie bekend. Psalm 78, 95. In Jeremia 3 en in 10 en 23, in Esegiel 34, in Sagaria 10 en 11, Matteus 2 en die bekende Johannes 10, die uitspraak van Jesus self, ek is die goeie herder. Om hierdie beeld te kan verstaan, moet ons dan ook iets weet van skape, iets van hulle raak sien, net 'n paar van hulle. As 'n skaap van 'n trop wegdwaal, is hy nie in staat om self sy koers terug te kry na die kraal toe nie. Skape kan dit nie doen nie. Wat sien ons? Lidmate wat van die gemeente wegdwaal, is gewoonlik nie in staat om self terug te kom nie.
Een skaap vindt niet sy eie kos nie, maar kos, die rechte weiding, moet aan die skaap voorzien worden. En daarom het sy die eienaar of die skaapwachter moet gereeld die skape van een kamp naar die ander, van een weiding naar nieuwe weiding te skuif. Want de skaap zal gewoon aan hou vreet en vreet en vreet, sonder om achter te komen, raak te zien, te besef, wat is slechte weiding, wat is zelfs giftig. Baie keer, als ik het zo mag uitdrukken, eet ons geestelijke boodskappe vir soetkoek op, sonder dat ons baie seker is dat die persoon wat die boodskap bring, God aan die woord laat kom. 1 Petrus 4:11. Ons sien baie keer nie raak dat daar bestanddele as het ware bijgevoeg word, of die kern van dit wat die Bijbel sê uitgehaal word, maar die boodskap klink goed. Een skaap kan nie water drink uit een stroom wat sterk vloei nie. Skaap, vir een skaap moet jy waterbron voorzien wat stil is, wat rustig is. Daarom in een dam of in een krib of in een waterbak. Psalm 23, waters waar rus is. Ons kan baie keer nie lewensstorms hanteer nie. Ons moet baie keer in ons lewens moet ons gebring word tot rustige, kalm waters. Die vertroosting die die Heilige Gees. Een skaap kan homself nie verdedig teen roofdiere, nie eens teen klein roofdiere soos een jakkals en een rooikat nie. Is makkelijke prooi. Is ons ook in ons gemeente allemaal sterk genoeg tegen die wat ons wil kwaad aandoen, zelfs op die oog af klein gevaar. Een skaap kan homself nie skoon hou nie, word makkelijk vuil. So, dis of die eienaar of die skaapwachter wat moet seker maak dat daar die omgeving waarin die skape ingeneem word in een sekere sin skoon is, dat hulle nie makkelijk klitsgras en knapse kerel aan hulle kry nie. As die skaap vuil is, maak hy homself nie skoon, hy moet skoon gemaakt word. Daarom het ons ook in termen van die vuilheid van die sonde, baie keer sê so makkelijk, maar ek sal het self reg maak, ons kry dit nie reg nie. Ons moet skoon gemaakt word, reinigingsmiddel, daarvoor die kerkelijke discipline. En dan wil ek net de laatste interessante een noem. In Nieuw-Zeeland en in Australië maak hulle by sekere slagpales nog gebruik vir die skape van die sogenaamde Judasbok. Een bok wat opgelei word om tussen die trop skape in te beweeg, dat die skape aan hom gewoond raak, en dan lei hy hulle na hulle slachting toe, na hulle dood toe. Hulle kom nie achter dat die gevaar eindelijk in hulle midde is nie. Dit is die hartseer, dat juist van jou grootste gevaar in die kerk, is in die midde van die kerk. Dan sal die mens achterkom, as jy iets dus weet van een skaap, dat om een gesonde skaap te hee, vraag baie werk. Om gesonde kerklidmate te hee, vraag baie werk. Is het omdat ons so skaap is? Ja, ja. Te meer nog, as die kerk moeilike tye beleef. Onthou bykie die gelowiges destijds in Klein-Asië het geweldig baie druk beleef. Druk van buiten af, die vijandigheid uit die gemeenskap, die invloed van heidense godsdienste, die druk van versoeking om toch maar iets van een middenweg te vind tussen Christen wees, maar nou ook nie heeltemal vervreemd van die wereld nie. Hoeveel keer het die brief nie gewys op pijn van leiding nie. Die tyd waarin ons leef, stel baie eise aan ons, plaas ook baie druk op ons. Dit is maklik om verkeerd te gaan en nie eens achter te kom, dat ek iewers verkeerd gegaan het nie. En wanneer ons werkelijk die druk gaan beleef, oor ons geloof in Jesus Christus, dan word het soveel erger. En met dit in gedachte, broers en sisters, die volgende.
In vers 1, ek vermaan julle, ek dring by julle daarop aan. Die woord in grondtekst baie mooi. Een kant toe roep. Die een kant toe roep van die ouderlinge. Dis alsof daar eerst vooraf iets van kajuitraad gehou moet word om te sê, maar hier is bepaalde gevare, hier is risiko's, hier brand alreeds rooi ligte. Maar eindelijk is het baie meer as dit. In Johannes 21 vers 15 tot 17 word die einste Petrus, wat die Heilige Gees gebruik om hierdie brief te skryf, die einste Petrus word die Jezus een kant toe geroep. En dan vraag hy om, het jy my lief? Het jy my werkelijk lief? Meer as die andere hier? En dan antwoord Petrus ja. En die tweede keer ja. En die derde keer met tranen in sy oë met hartseer ja. Maar die belangrike van die een kant roep die die Here is kom los. Stop net vir 'n oomblik daar die routine, daar die besig wees, daar die ritme. Een kant het jy Jezus Christus werkelijk lief? En dan kan ons makkelijk antwoord en sê, ja, ja. Maar die herhalende is, verstaan jy? Verstaan jy wat die implikaties is, die konsekwensies vir jou is, as jy praat van, ek het hom lief? Dit is vir jou Petrus, en vir die ouderlinge. Een kant toe geroep met daardie herhaling wys, so swaar weeg die saak vir God, so belangrik is het vir hom. Verstaan ons. Ouderlinge, 'n term in die Ou Testament, namelijk die oudstes, en dan wil ek, hoekom leek nou klem daarop, of focus ek daarop? Aanvankelijk, die oudstes was nie een amp nie, dit was nie een bepaalde struktuur nie, as jy Exodus 3 en 4 en verder lees nie. Dis mense binnen die volk wat een bepaalde ervaring al gehad het deur wat hulle geleer het en dan moes hulle bepaalde leiding gee. Dis eerst later, en jy lees daarvan in Numeri 11, dat daar 70 van hulle ambtelik aangestel word om saam met Moses die volk te lei. Maar daar die oudstes was eintlik dus opsigters vir die volk. Vandag koppel ons dit aan die amp, die ambag van ouderlinge. Dis reg, maar om ons goed verstaan, dis nie een posiesie nie, maar een ambag. En daarin word hulle herders genoem. Herders van destijds was nie gesiene mense nie, hulle was gewoonlik hulle wat deur die gemeenskap veracht was. Jy het op hulle neergekyk. Maar nou roep die Heilige Gees die oudstes een kant toe en sê, herder wees. En die bepalende vir daar die een kant toe roep van al die oudstes, gee leiding in die gemeente. Nee, dit is nie die eerste wat jy focus daarop. Die eerste waarop jy focus is, het jy Jezus Christus, die opperherder, werkelijk lief? Want daaruit kom dan die opdracht. Hou as herders toesig oor die kudde. Hierdie woord, herder, sê gewoon, gee vir die kudde, gee vir die gemeente die regte kos. Gee hulle kwaliteit en genoeg geloofskos. Verkook hulle met rustige waters. Verkook hulle met die trooster, die Heilige Gees. En as 'n opsigter, opsiener, moet jy skerp kan kyk. Sien die potensiële gevare raak, sien die besmette lidmate raak. In jou oog kyk ook na die verte. En sien daar die skapie, daar die lidmaat wat weggedwaal het van die kudde af, van die gemeente af. Sien ook die Judasbokke binnen die gemeente raak. Die ouderlinge, as ek in vandagse taal mag praat, is nie een type hedendaagse sekuriteitswag, wat eintlik uit onkunde staat maak op sy posisie waar hy is,
en daar die positie, machtspositie misbruik en baie mense se bloeddruk opjaag nie. Ouderlinge is ook nie direkteure van een gemeente nie. Hulle neem besluit en die ander voer het uit nie. Immers, nie verniet dat af hulle gesê word, pas die kudde van God op. Godse kudde. Want juist die offer van die goeie herder wat sy lewe vir sy skape afgeleid, behoor die gemeente aan God, de sy kerk. En daarom, herders, kyk mooi na hulle. Gee die regte kos. Gee telkens vars en nuwe geloofskos. Laat die gemeente drink van rustige water. Daarom dat die formulier dit saamvat in twee woorde. Voed hulle, vertroos hulle. Met watter gesag word hierdie opdrag aan ons gegee? Want hoekom sou ons aan hierdie opdrag enigszins gehoor gee? Dat is drie redes. Dit kom van Petrus, een mede-ouderling. Van hom, wat eerste rangs met sy eie oor driemaal gehoor het. Driemaal. Laat my skape wei, laat my lammers wei, pas my skape op. As Petrus sê, hy is mede-ouderling, dan is dit nie een verwaandheid van, ek is belangriker as julle nie, ek staan bo julle nie, maar hy gee gewoon deur, wat die opperherder die hoof van hom gegee het. Die tweede begronding vir die gesag, is hy is 'n getuie van die leiding van Christus. Wel, hy was ook getuie, toe Jezus gearresteer is in Getsemane, hy was oorgetuie by sy verhoor en hy is oorgetuie van sy kruisiging. Maar die belangrike van hierdie getuie van sy leiding lê in sekere verse. In hoofstuk 1 vers 19, Christus het ons losgekoop met sy kosbare bloed. Hy het dus ons plek ingeneem, en hy het dus ons skuldverpligting vir ons oorgeneem en daarvoor betaal. 2 vers 21, Christus het vir ons gelei, en dan vers 24, hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. En dan 3 vers 18, ook Christus het eenmaal vir die sondes gelei, die onskuldige vir die skuldiges. Getuie van sy leiding, Christus het gelei, en dan staan ons so mooi in die aangehaalde verse, om ons na God te bring, en om ons gehoorsaam aan God te maak. Christus se leiding in ons plek, vir ons, ter wille van ons, dit is eintlik die gesag vir die opdrag. Kom ons sê het so, ons moet gehoorsaam wees aan hierdie opdrag van God, omdat Christus gelei het. En daar is die derde ene, wat die gesag bevestig. Die een, het deelgenoot aan die heerlikheid van Christus. En nou is het so, broers en sisters, die heerlikheid moet nog kom. Maar hoe kan Petrus sê dat hy deel is daarvan? Want hy was immers in persoon, teenwoordig by Jezus' verheerliking op die berg. Matteus 17. Daar waar Jezus' gezicht begin straal soos die son, en sy kleren helder blink word, en dan die stem uit die hemel kom, een geweldige stem, wat daar die disciples wat daar was bang gemaakt het. Hierdie is die seun van my liefde, wat ek, God, goedkeer. Hy slaag dus die vereistes wat God stel vir sy reg, sy geregtigheid, sy heiligheid. Luister na hom. En toe dit nou verby is, toe sê Jezus vir daar die disciples, Petrus, Johannes wat by hom was, hulle moet nie daar oor praat voordat hy uit die dood opgewek is nie, Matteus 17:9.
En dit is een baie mooi, die Heilige Geest gee Petrus getuienis in sy brief. Hoofstuk 1 vers 3. Die getuienis van die nieuwe leven waar, door die opstanding van Christus uit die dood, die verheerlikte Christus. Dit is een nieuwe leven niet in kwaliteit, niet in inhoud, niet in richting, maar vooral niet omdat het een glorierijke oorwinningslewe is. Deelgenoot aan die heerlijkheid, die glorierijke oorwinningsmag, waarin Jezus Christus heers en hij die sê het. Die gezag dus voor die opdracht, die opperherder, het die sê, die recht om dit te verwachten. Die vierde een, die gezindheid waarmee ons die opdracht uitvoer. Daar word drie dingen genoemd, elke keer een contrast. Niet gedwongen nie. Moet niet gedwongen worden door groepsdruk nie, of door druk voor een succesvolle leven, of wat ook al iemand, wat er druk iemand op jou zou plaas nie, om jou te dwingen nie. Maar soos een vrijwilliger. Dat is een baie mooi woord wat sê, die passie. En dan moet je eigenlijk weer teruggaan naar daar die eenkante roep. Die passie wat ik heet voor Jezus Christus, die passie wat God in mijn hart werkt voor die gemeente en voor elke lidmaat. Dat is die gezindheid. Die tweede een wat genoemd wordt weer die teenpool. Niet om iets daaruit te maken, nie. Dat is baie interessant net. Iets oor een ouderling in 1 Timotheus 5, vers 7, ouderling wat preek. Hy moet van die woord leef, van die evangeliebediening leef. Maar jy is totaal skeef getrek as die rijkdom van so'n pastor of een herder of een prediker een aanduiding moet wees van die succes van sy bediening. Want dit is gewoon uitbuiting van die gemeente. Nee, nie om iets daai te maak nie, maar met toewijding, met een gretigheid om die werk te doen en meer te doen. En dan die derde ene van die gezindheid, weer een teenstelling, nie door te domineer nie. So die werkwoord sê asof die gemeente eiendom van die ouderlinge is wat hulle kan en hulle kan hulle hiet in gebied. Maar door een voorbeeld te stel, nou hier is een baie mooie, die bewoording. Voorbeeld stel sê, leef tussen die skape, leef tussen die lidmate met jou voorbeeld. Bijvoorbeeld, as die gemeente saamkom vir eredienst, wees daar tussen hulle met jou voorbeeld. As die gemeente, as lidmate saamkom vir 'n bepaalde kerklike activiteit, wees daar in hulle midde met jou voorbeeld. As die lidmate die gemeente betrokken raak met de gemeenskapsaksie uitreik, wees jy daar in hulle midde met jou voorbeeld. Tussen hulle. Dis die gesindheid. En dan gaan hy afsluit en sê, met die opdracht, die gezag wat hy het, die gezindheid waarmee dit gedoen wordt, wat kan jij verwachten? Wat kan ons verwachten? Bij die komst van Jezus Christus, die opperherder, die hoof van die herders, dan staan daar, dan ontvang ons sy heerlijkheid. En ik denk een baie belangrijke vraag wat de mens dikwijls jouself afvraag is, gaan die oustes, gaan ons op ons herderswerk eerst bij die wederkomst die resultaat zien? Misschien is dit niet helemaal die rechte vraag nie. Want het gaat niet noodwendig oor die resultaat, het gaat wel oor die beloning. En je moet dus dit verstaan. Wat ons hier al die jaren doen als dienstwerk, is inzetlever, is deel van belegging. En als ik gauw mag verwijzen naar Handelingen 20:28, dan worden ook met die ouderlinge in Efese gepraat. God heeft die aanvankelijke belegging gemaakt met die bloed van Jezus Christus. Hij daarmee betaal. Dit is die kapitaal wat God daarvoor ingezet heeft. En al hier die werk van kos gee en water gee en beskerming en bewaring
is inzet om waarde toe te voegen tot daar die belegging. Dis als waar elke keer stukkie kapitaal wat ingesit wordt. En dan gee ons Heere Jezus Christus bij zijn wederkomst die opbrengs. Eindelijk een beloning, die wins van daar die belegging. En dat is baie mooi. Dan wordt ons deel gemaakt voor Godse troon van een eeuwige kroningsplechtigheid. Als ik net gewoon dit mag zeggen, die Springbokke het onlangs laatst jaar naar die wereldbeker rugby gewen. Toen is het die groot ding van hulle ontvang, die trofee, Webb Ellis trofee. Maar toen is het voorbij. Die jaar, in die volgende jaar moet hulle weer van voor beginnen. Nee, daar die is een eeuwige kroningsplechtigheid met een trofee, kroontrofee, wat nooit verdof nie. Hoekom nie? Omdat ons saam met Christus regeer oor een nieuwe hemel, nieuwe aarde. Amen. Kom ons dank die Heere in gebed saam. Ons Vader, ons hoor u. Ons hoor u in die opdracht. En ons hoor u in die groot werk wat ook in u gemeente hier gedoen moet worden. Maar dan hoor ons ook dat ons eerst een kant geroep moet worden, want als ons moet verantwoord, dan hoor ons dat ons op die vraag naar die liefde voor u moet antwoorden. Dit is die eerste. Maar dan wijs hij ons ook duidelijk die oudstes. En ja, zeer zekerlijk wijs hij op die ouderlinge, maar ook op die ouderes in die gemeente, wat moet leiding gee. Omdat net na hierdie gedeelte praat hij weer oor die optrede van die jongeres in die gemeente. So laat ook dus in hierdie gemeente die herderskap leef. En dan dra ons in besonder ons ouderlinge aan u op, dat hulle in die eerste plek nabij aan u mag leef, u van harte sal lief hê, dat hulle aangevuur word deur die opperherder, wat voor ons geleid het, maar ook in heerlijkheid aan die rechterhand zit, dat hij ons die rechte gezindheid gee om te focus, vooral met een wonderlijke vooruitzicht. Maar breng ook bij allemaal in die gemeente die bereidwilligheid om gevoed te word, wil word, om verkwik te word, om beskermd te word, om geleid te word. Ons leef in een wereld wat eindelijk amper onbegrensd is en daarmee een risico het van een machtdom verschillende richtings waarin ons kan verdwaal. Ons bid u Vader, hou ons vast in hierdie week, ook wanneer ons op verschillende manieren in die week mag saamkom, dat ons daarin u mag ontmoet en die vreugde mag beleef om ook mekaar te mag sien. Ons bid dat u ons allemaal verzorg, lichamelijk, geestelijk, zodat ons in staat is om te kan werk, in staat is om te kan lief hê, om te kan dien,
maak u self aan ons bekend deur u gees en woord as God in beheer, actief in bestuur, zodat ons deur u seun, ons verlosser Jesus Christus, toekomstgerig leef na ons lewende hoop. Ons bid vir owerhede, vir almal in gesagsposisies, in regerings, plaaslike owerheid, in besture, dat u uw hand oor elkeen oopmaak en voorsien in wysheid, in nederigheid, in afhanklikheid, sodat in die regeer van en bestuur van sake elkeen in gesagsposisie die insig mag hê, maar ook die vermoë mag hê om op te tree ter wille van die onder hulle wat eintlik aan hulle sorg toevertrou is. Laat ons in alles wat ons dink en doen en sê u naam verheerlik. Maar ons wil ook vra, hou u hand so en bestuur so dat u ook 'n omkeer bewerk in hierdie besmetting en uitkringende effek wat die koronavirus het. En waar dit op ons op verskeie terreine impak het, dat ons ook mag besef, u bring ons hierdeur na 'n nuwe norm. En dat ons in afhanklikheid sal vra, hoe u dit wil hê, ons moet leef. Verhoor ons Vader, deur Jesus Christus. Amen. Ons gaan saam sing Psalm 28 verse 6, 7 en 8. Dan mag ons, juist omdat ons amen sê, ons is oortuig seker, geloof sy God. Hy het sy oor geneig en weer my stem gehoor. Vers 7 spreek van ons vertroue op God en dan vers 8 die in die vertroue dat ons van hom vra, wees 'n herder vir altyd en dra hul tot in ewigheid. Psalm 28 verse 6, 7 en 8. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede.
Die genade van ons Heere Jezus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Geest is en bly met u allemaal. Waarop ons saam hardop mag antwoord, Amen. En dan broers en sisters, als ons hierdie met u deel oor die liefdegawes, dan wil ons bykie net meer iets sê, in ons saam leef met mekaar, die meer leef in liefde, is dat broer Pieter Grobbelaarse broer afgelopen week oorlede is. Ons leef saam met hom en sy familie, maar ook die vorige week is Daniella van Sylse skoonsister, is sy oorlede, sy het brein gewas gehad. So ons wil graag ons broer en sister aan die genadetroon van God opdra, dat hy deur sy gees hulle mag vertroos. In die nuusbrief gaan u meer sien oor ons lief en leed, ook van die wat in die hospitaal is, van die wat baie ernstig siek is. En ons wil vra dat ons dus ook allemaal in ons gebede aan die Here sal opdra. En dan mag ons weer in hierdie week ook aandag gee aan ons verjaarsdag en ons dank die Here daarvoor. Vandag die 21ste verjaar Pieter Coetzee en dan ook een van ons dooplidmate Roelof Meiber. Morgen die 23ste, oormorgen verjaar Teens de Beer. En dan lyk het my die 24ste is een besige dag. Dit is Gerrit Bekes wat verjaar, Leone Joubert, Janie van der Merwe. Haar pa is ook baie ernstig siek. En dan Gerard Welman, wat nou uit die hospitaal gekom het na sy rugoperatie. Hy word nou 70. En dan die 25ste verjaard aan die Sophie Foster, word 74. Die 26ste is het Adriaan Prinsloo en die 27ste Kizaan Carroll. En dit is ons bede dat die Heere allemaal van u ook in die nieuwe levensjaar rijkelijk mag zien. Mag die Heere ons in hierdie dag, maar ook in die week wat voorlee, in sy Vaderhand vasthou.